Op die 24ste Januarie 1975 het die wêreldbekende jazzpianist Keith Jarrett een van die mees invloedryke jazzopnames in die geskiedenis gedoen by die Kelen Operahuis in Duitsland. Die album getiteld The Kelen Concert is tot vandag toe die topverkopende klavieralbum van alle tye. Maar wat bitter min mense weet is dat Jarrett hierdie opname gedoen het op 'n klavier wat 'n paar groot tegniese probleme gehad het. Nogtans het Jarrett hierdie swak, onvolmaakte instrument gebruik om van die mooiste jazz te speel wat al ooit opgeneem is. Wanneer ek en jy na onsself kyk, mag ons dalk voel, hoe kan die Here my tot sy eer gebruik? Ek's te swak, ek's te stikkend. Maar ek wil jou vandag sê, indien jy bereid is om jou lewe in die Here se hande te plaas, kan hy nog steeds die mooiste musiek met jou maak. Soos die apostel Paulus dit stel in Romeine 8 vers 28. En ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir hulle wat hom liefhet. Hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe.